jy allemaal hengelaar. En daar gaan ek jylle wys hoe om 'n gly rietvlei strop te bou. Eerstens wat jy nodig het, is lyn, 'n dik en 'n dun ene. Ek het hulle verskillende kleure gevat, sodat jy die verskil kan sien. Kralietjies, hoeke, net gewone soveltjies, 'n skêr of 'n naalknippertjie, 'n banksakkie om dit in te bere, en dan jou keuse van stroppe. Nou jy kry torpedo's of sputniks of springs, hulle allemaal werk basis dieselfde, en dan kry jy die linksysteem. Die voordele van die springs is, dis baie makkelijk om jy mieliebom op te bou, en jy gooi het nie sommer makkelijk af nie. Die nadele is, jy kan nie die gewig verander nie, hy bly een gewig, en jy sal sien baie keer as jy hom terugtrek of uit die water uittrek, dan bly die mieliebom tussenin, en jy soek nie dit nie, jy wil hê die mieliebom moet achter in die dam bly, laat dit 'n voerkolletjie vir die visse maak. Die ander een is die linksysteem. Soos jy kan sien, is net 'n gewone pijpie wat jy in jou strop sit op die hoofskaglyn en hang net jy verskillende gewiggies wat jy kan opsit. Nou die voordele, of kos begin by die nadeel, is jy kan maklik jou mieliebom afgooi, so jy moet dit perfek bou. Maar die voordele is, jy kan verskillende gewiggies opsit, so as jy wil verder gooi of as die wind begin waai, dan het jy daai opsie verskillende lyne, die dikke en die dun ene, verskillende kleure laat julle kan sien. Hierso is die kralietjies, skertjie, jou hoekies, swivels, 'n banksakkie, en dan jou keuse van gewiggies wat jy gaan opsit, en dan 'n clip-on swivel. Ek sal julle nou verduidelik waar kom hy. Ok, eerste ding wat jy doen is, jy vat jou diklyn, dan snij jy hom so 50 cm af, snij hom bietjie langer af as jy sukkel, en jy kan altyd afsny, maar jy kan nie bysit nie. Dan vat jy die een punt van die lyn, en jy vou hom dubbel. Dan vou jy hom om self, en jy druk hom deur die gaatjie. Maar moet hom nog nie styf trek nie. En daar is die punt, daar is die gaatjie. Dan druk jy hom weer deur die gaatjie. En dan trek jy hom styf. Sal julle sien, hy maak so klein gaatjie en 'n knoopie. Dan vat jy daai tag end en jy sny hom so 'n millimeter van die knoopie. En like jy nou so. Dan vat jy die ander punt van die lyn. En jy ryg jou eerste kralietjie deur. Laat hy maar tot heel onder gaan. Dan vat jy eerste swiveltjie en jy ryg hom deur. En dan vat jy jou keuse van gewiggies. Ek vat die linksysteem, so ek gaan die pypie deur ry. Dan vat jy jou volgende kralietjie en jy ry hom deur. En dan jou tweede swiveltjie en jy ry hom deur. Dan lyk jy nou so. Kralietjie swivel, link, kralietjie swivel. Dan moet jy mooi vasthou, dat hulle nie afglij nie. Dan vat jy raai onderste swiveltjie, en jy trek hom lekker lang, ten minste 20 cm. Vat jy, hou hom mooi vas, dan vat jy die ander punt van die lyn, en jy vou hom om 8 keer. Jy het nou 8 keer omgevou, druk hom deur die gaatjie, en dan trek jy hom net styf, voordat jy jou laaste bietjie styf maak, maak hom net bietjie nat,
en dan trek jou mooiste uit. En dan, wat ek altyd doen is, laat hy nie gly nie, ek vat daai punt, en ek sit hom weer, deur die swiveltjie, en dan maak ek hom net een keer vas. So daar is hy punt deur, druk hom net een keer, draai hom nie, en ek maak hom weer vas, en dan doen ek het sommer weer, dan weet ek, hy sal nie gly nie. Kijk, trek jy hom net so'n bietjie stijf, en daar sit jy so'n wilkie vat. Vat jy raai tagging, snik hom ook so'n millimeter af. Kijk, en dan dit is hoe jou strop lyk, so het nou die so'n wilkie aan die onderkant wat vas is, en die so'n wilkie boe wat kan gly. Nou vir die hoekies. Vat jy die dinner lyn. Sny jy ook so 30 cm stukkies af. Sny twee van hulle, want jy twee van hulle, want jy twee hoekies. So daar is jou een. Daar is jou twee een. Ons gaan hulle nou in die hoekies vasmaak. Ek gebruik 'n knotless knot systeem. Jy kan dalk iets anders, maar gaan jylle wys om die knotless knot systeem te doen. Druk hom van die onderkant af, deur die hoekie. Laat hy op die hoekie lê. Daar lê hy op die hoekie. Dan vat jy raai punt, hou hierdie punt mooi styf vas. Dan draai hom 8 keer om. Hou hom mooi vas, laat hy nie losgaan nie. Dan druk ek die punt van die bokant af weer deur die hoekie. Trek hom styf. Hou die ander kant vas, dan trek jy mooi styf. En daar het jy een knotless knot. Dan vat jy net daai puntjie wat op die hoekie lê en jy sny hom tot op die knoop af. Jy sê stoor daar op die knoop, ja. Ek gaan jy dit net weer met die ander hoekie ook doen. So ek sal julle weer wys. Vat daai punt, druk hom deur die hoekie van die onderkant af. Laat hy bo op die hoekie lê, hou daai punt vas, en dan draai hom 8 keer. Kyk, dan vat jy jou lyn met jou hoekie aan. Vat een van die swivels, trek jy die lyn deur die swiveltjie. Dan trek jy, jy wil hom so 10 cm op jou hoeklyntjie los. Dan vat jy hom om homself 8 keer. En jy trek hom deur die gaatjie. Dan trek jy hom styf, voordat jy hom heeltemal styf trek, maak hom net bietjie nat. En dan trek jy hom styf. Die nat help net vir die wrijving, laat die lyn nie beskadig word nie. Ek druk het net weer deur, net laat hy, maak hom vas, laat hy nie gly nie. Soos wat ek met die swiveltjie doen. En dan sommer nog 'n keer. Trek hom deur, daar soos die hoekie vas, en dan gaan jy hom net 'n tag end afsny, weer so 'n millimeter, en dan doen jy dit net met die ander hoekie ook. Kyk, en as jy hom klaar aangesit het, dan lyk jou strop so. Hy het 'n hoekie onder, 'n hoekie bo, en hy so wil kan beweeg, en dan wat ek doen is, ek sit 'n klip aan so wil hier aan die boonste gaatjie, en dan maak jy jou lyn hier vas. Wat dan gebeur is, as jy een van die hoekies afbreek, of jy strop breek,
dan kan jy net die hele strop afklip en jy kan 'n nuwe strop opsit, dan vat dit jou baie minder tyd. En dan hierso's twee verskillende gewiggies. So al wat jy dan doen is jy vat een van die gewiggies en jy sit hom net daar op. Dan lyk hy so. En dan kan jy hom net in jou banksakkie sit en dan is jy reg om te gaan.